Hallo maats, welkom terug. Vandag gaan ons 'n gediggie leer in Afrikaans. Welcome back, guys. Today we're going to learn an Afrikaans poem. Hasie in die tuin. That means little rabbit in the garden. So are you ready to learn a new poem? Let's go. Hasie in die tuin. Daar is 'n hasie in ons tuin. Hy is tog so baie klein. Kom speel met my. Kom speel met my. Dan kan jy 'n wortel kry. Hasie hop, hop, hop. Oeps! Daar val hy op sy kop. I hope you really enjoyed this poem. The second time around, try and say the poem with me. Maats, ek hoop julle hou baie van hierdie gediggie. Die tweede keer gaan julle probeer om hierdie gediggie saam met my te sê. Hasie in die tuin. Daar is 'n hasie in ons tuin. Hy is tog so baie klein. Kom speel met my. Kom speel met my. Dan kan jy 'n wortel kry. Hasie hop, hop, hop. Oeps! Daar val hy op sy kop. Maats, ek hoop julle het hierdie gediggie baie geniet. I hope you enjoyed this new poem and thank you for listening. Maar wag, julle moenie ver weg gaan nie, want volgende keer leer ons 'n nuwe gediggie. Thank you, everybody. Remember, don't go too far because next time we are going to learn a new poem in Afrikaans. You must take care and please be safe and don't forget to share and subscribe to my channel. Until next time, guys, take care. Bye. Dankie maats, totsiens.